Maar is nou vroeë jare, dis nou ek nog 'n kind was. Hy sê hulle nou droë keel gedans. Hy vra later daar vir die gasheer: "Oom, ons hier nie 'n bietjie wyn nie?" Oom sê: "Jong, weet die antie is baie kwaai op die wyn. Maar dan moet ons nou gou kelder toe beer." Hy sê nou stap hy die oom agter, maar die oom het nou 'n kers en 'n blaker en hy stap nou agterna. Kom hulle by die keldertjie, maak nou oop en die oom loop sit nou op 'n wimpiestoel. Die oom is al oud. En hy het nou die pyp in die vat in en sewe bottels so staan gemaak. Hy sê maar nou, maar hy moet sê, die oom lig nou met die kers. Maar toe hy sê, toe hy op sy knieë sit, toe kom hierdie heerlike koel wyn. Hy het nou al droog gedans en hy drink en hy drink en hy drink en hy drink. Hy sê die oom roer hom later so met die voet aan. Die oom sê: "Stanny, kom die wyn nou nog nie?" Hy sê: "Mm." En hy drink en hy drink en die oom roer hom en sê: "Stanny, kom die wyn nog nie?" "Nee, mm." En hy sê, hy loop die wyn so tussen sy wang af deur sy baard. En die derde keer wat die oom so aanskwap, toe sê hy, trek hy die pyp so uit sy bek en hy hou hom sommer so bo die bottel. Hy sê, hy kom hom nou so stadig.